broer en suster, ons gaan ter wille van tyd vanmôre gaan ons nou nie die lied sing nie, want ek het nou vanmôre baie. So julle moet nou vasbyt, want die gedeelte waar ons vanmôre is, ons gaan nou nie sing, hoor, ek gaan direk aangaan. En jy sal nou verstaan ook hoekom. Nou broer en suster, ons het nou van my maand af, het ons nou saam met Dominee Jakes daar die Ou Testament seminar gedoen. En ons gaan vanmôre gou vinnig deur al daai bewegings gaan en julle wat dit onthou gaan dit saam met my doen vanmôre. Want vanmôre is ons al amper aan die einde. Ons is vanmôre by die verdeelde koninkryk. 1 en 2 konings. En wat vir my belangrik is onthou nou ons het toe Dominee Jakes daar die seminar begin het ons gesê, dis 'n oorsig oor die Ou Testament. Met ander woorde, en soos wat ek deur die Ou Testament gepreek het, kan ek met eerlikheid sê, dit vang die hoofmomente saam. En ek gaan nou saam met my vanmôre weer sien hoe vang die hoofmomente saam. So wat ek gaan doen, ons gaan die bewegings doen en ek gaan vir Philip dan saam met my laat blaai. Nou as jy vanmôre daar's my, kan julle net gou my op hierso sit put. Daar's hy, yes. Jy sal nou sien, daar is die wêreld waar die Bybel plaasgevind het. En jy sal sien, daar die stukkie daar, waar groen is. Dis waar mense gebly het. Julle sien, hier kan mense nie bly nie. Hoekom nie? Want daar's niks. Dis wildernis, dis woestyn. En as ons nou hierdie kaart vanmôre so onder julle is, lig almal gou julle voete op en ons trek van hierdie kaart so onder julle voete in. Sit die se daar agter. Met ander woorde, dis waar God vir Abraham geroep het in Egipte ouens se daar waar julle sit Frans, dis Egipte. En hier af is Israel, as ons nou die kerk vanmôre die kaart maak. Want jy sien die probleem is, meeste mense lees die Bybel en hulle het geen klou wat daar aangaan nie. En selfs nadat gekatkeseer het nog minder. Dominee probeer om 'n bietjie van hulle kennis te gee, maar is dangerous. En my doel was om u te help om net 'n basiese, kom ons sê, verstaan te hê. So ons kan nog nie detail en diepte gaan nie. So as ons nou begin vanmôre sal jy onthou die eerste 11 hoofstukke van Genesis, waar is die ouens gesom met my? Die skepping, die val, die vloed, die nasies, 4000 jaar. Eerste 11 hoofstukke van Genesis. Wat is die 2 belangrike temas in Genesis? Help gou, God is skepper, die mense se sondaar. Dis eintlik die belangrikste 2 temas. Want die res van die Bybel gaan hierdie temas verder ontwikkel. Ons gaan heeltyd hoor, dat God is die skepper. Selfs in die Nuwe Testament sê vir ons dat alles is deur hom gemaak. En sonder hom het niks ontstaan wat ontstaan het nie. Die tema van sonde natuurlik. Ons hoef nie, broers en susters, luister gou vanmôre vir my. As ons die Bybel so wegvat vir 'n oomblik. En dan sou jy vanmôre blind wees en jy sou met 'n stok loop. Sal jy met my saamstem? Ons almal ervaar daar is fout met ons wêreld. Kom aan. Hoe mense mekaar behandel. As ons vat hoe die wêreld mense mekaar doodmaak, die seer en die pyn en die moeilikheid in ons wêreld. En die Bybel sê God, hy het 'n oplossing hiervoor. En dis Jesus Christus se seun. As ons nou Nuwe Testament praat. Okay, nou gaan jy gou vir ons die volgende kaart opsit. So, okay, kom ons gaan net so daar. So as jy wat môre gesaam met my kyk, daar's die land Israel. Daar's die see van Galilea, die Jordaanrivier, die dooie see. Sien jy daar, die Middellandse See, Israel. So kom gou saam met my. Ons gaan gou agter. Ons gaan agter Persiese Golf. Druk julle vinger daar in die see, Krom, Sal, Sara, Abraham, Lot en Tera. Die Tigris, die Efraat, Haran, Tera sterf. Nou kom hulle so om, né? En hier sê nou, daar, die see van Galilea, die Jordaanrivier, die dooie see, die Middellandse See, Israel. Ouens, dis wat goed gebeur het. Want onthou ek hierdie goed het nie hier in Pretoria, iewers hier en die Bybel is ook nie in Afrikaans deur een van die Afrikaanse boere geskryf nie. Is in Grieks en Hebreëus en Aramees geskryf. Ten minste 4000 jaar terug in ons die Bybel. Okay, het julle dit? So ons is nou hier en dan is ons mos nou Israel en dan het ons vind nee, wag. Ismael, Isak, Jakob, Esau, Jakob, Josef. En dan is ons Egipte.
Want onthou julle, Josef word deur sy boeties verkoop waarna toe na Egipte toe. En dan kom sy pa later mos Jode Egipte. Onthou julle toe Jakob mos saam met sy 75 het hulle na Egipte gegaan. En nou het ons hulle in Egipte, nou sê ons gaan weer saam met my 400 jaar. Slawe, Moses. En Moses word deur God na Farao toe gestuur. Hy sê vir hom, laat my volk trek. En Farao sê, nee, die 10 plaag, die Pasga. Onthou julle, en dan het ons die see. Sinai, wat gebeur by Sinai? 3 dinge nou weer, wat? Die wet, die tabernakel, die priesters en leviete. En dan is ons aan die einde van Exodus. En dan kry ons Levitikus, die offers en die feeste. Nou daar het ons op 'n stadium oor die offers gepraat. Nou kan jy gou vir my net so 'n bietjie aanblaai. OK, dit was Egipte, nog een aan. Sien jy, ek gaan vir julle hê jy moet sien, die wildernis waardeur daar is wat dit getrek het so gelyk. So, nog een aan. So gelyk. Sien julle dat daar iets is? Verstaan julle hoekom hulle die Here moes vertrou? Want daar was niks. Daar's nie water nie, daar's nie kos nie, daar's niks. Broers, dit was nie iewers deur Pretoria se highway wat hulle gaan nie. Dit was daar, net die volgende slag. Sien, daar het hulle uitgetrek uit Egipte en sommige mense meen dat dit was nou die reis gewees daardeur wat ons nou deur Exodus en Numeri. So ons is nou by aan die einde van Levitikus het ons mos gesê offers en feeste. Okay, gaan gou Numeri, nommer tel. Kadesh, hotel. Wat gebeur daar? Die 12 spies. Hulle het ons gaan check. Kan ons hierdie land wen? En toe kom hulle besef mos 10 van hulle nie ons kan nie. En wat gebeur toe hulle dit nie doen nie? Hulle swerf en hulle sterf. Dis die einde van Numeri. Nou is ons by Deuteronomium. Nou is hulle by Moab hierdie keer. Moab, Moses. Tweede wet, Moses sterf. Onthou jy? Want onthou, Deuteronomium was die nuwe geslag wat die land moes ingaan. Hulle pa's en ma's is dood daar in die woestyn. Hoekom? Want hulle was ongehoorsaam. En gaan kyk 'n bietjie as jy, kom ons trek dit gou vandag nou na die Nuwe Testament toe. Hebreërs hoofstuk 3 en 4. Laat daar nie in julle ongelowige hart gaan wees soos wat in hulle was nie. Want deur ongeloof het hulle nie die land binne gegaan nie. Dis die Hebreërs skryf. En dan waarsku hy sê, hulle het die rus van God nie ingegaan nie. Hoekom? Hulle het nooit die beloofde land gesien nie. En nou waarsku die Hebreërs skrywer sy skrywers in daardie dag. Dat nie dieselfde met hulle gebeur nie, want hulle pa's en ma's is uit Egipte uit, maar hulle kan hom nooit gesien nie. Okay, nou is ons by, waar is ons? By Joshua. By Joshua. En wat gebeur daar by Joshua? Help nou vir ons. Hulle gaan deur die Jordaan, Jerigo val. En nou kry ons, nou ek nou self help wat ek onthou. Hulle die Jerigo val en dan kry ons, hulle verdeel en vestig die land. Onthou julle, suid, noord, verdeel, vestig, 12 stamme. Staan julle, soos by die 12 stamme. So blaai gou vir my aan. Gaan gou vir my aan. Okay, nee, gaan nog een aan. Want dis waar hulle nog daar is. Sien julle, hier was die 12 stamme gevestig. Dis die boek Joshua. Daar, die stamme aan hierdie kant van die rivier en die stamme van daai kant van die rivier. So wat het ons weer? Joshua, deur die Jordaan en Jerigo val en dan is dit verdeel. Hulle verdeel, hulle vestig uiteindelik in die land. En dan is ons by die boek van Rigters, laat ons my aan. By die boek Rigters. Rigters gaan oor hierdie 7 siklusse wat plaasgevind. So kom ons doen gou Rigters. Rigters. Onthou julle die mooi tannie, Deborah, Gideon, Samson. Wat was kenmerkend van daai tyd? Onthou julle, die dominee van die Sondag, die was ek ook daar gepreek om Gert, onthou julle. Elkeen het gedoen wat reg was in hulle eie oë, behalwe Rut en Samuel. So nou is ons by die boek Rigters. En aan die einde van Rigters, broers en susters, elkeen, dis waar die konings kom. Want onthou, daar was nie leiers in Israel nie.
Die rigterstydperk was, 'n rigter was sleg opgewek, want jy sien die volk het in sonde verval, dan is hulle onderdruk, en het geroep vir al, die Here het 'n rigter opgewek, en hulle het dit 7 keer herhaal. Onthou julle, vir Samson, en vir Gideon, en vir Barbara, en Deborah, dis die rigterstydperk. En dan kry ons mos die Verenigde Koninkryk, ons het mos nou 'n paar sondae daaroor gepraat. Wie was nou ons het mos nou in 1 en 2 Samuel, laai net vir ons aan. Ons het by 1 en 2 Samuel. So ons het, wie kry ons 3 konings? Wie was hulle nou weer? Saul, geen hart. Dawid, 'n hele hart. Salomo, ons kan dit ook so wys, 'n halwe hart. En dis waar ons die vorige keer was. En onthou ons het 2 boodskappe gepreek oor daardie tyd. God het gekyk na wat in hulle harte is, soos vir ons. Dis belangrik om wat in ons harte is. En ons het gesê, kyk 'n bietjie, al 3 daai konings, hoe goed het hulle begin, maar kyk hoe sleg het hulle klaar gemaak. En die vraag is, hoe finish ons? Finishing strong. Nou vanmôre is ons, as jy nou net vir ons aanblaai, Philip, net nog ene, is ons vanmôre hier by die verdeelde koninkryk. En jy sal sien, daar's Israel en Juda, sien julle? Die koninkryk gaan nou verdeel as gevolg van Salomo se sonde. So onthou julle die verdeelde koninkryk lyk nou weer so. Die koninkryk word verdeel, noord, suid, Israel, Juda, 19:20:08. Die profete sê, ruk julle self reg of, gaan weg. Nou hierdie nommers beteken, daar was 19 konings in Israel gewees, 19 konings. Onthou dis nou na Salomo, 19 konings, en hier was 20. Daar het nie een koning die Here gedien, niks. Soos Jerobeam. Was net soos Jerobeam. Ons gaan môre verstaan hoekom. Net soos Jerobeam, nie een koning die Here. Maar hoeveel het hierdie Here gedien? In Juda, 8. En onthou net, wat was die golden standard gewees vir die konings? 'n koning soos Dawid. Hoekom? Want hy was 'n man na God se hart. 'n koning soos Dawid. Hoekom? Want Dawid het gebly by die instruksies van die Here, by die Torah. Die Torah beteken God's instructions for his life. Want onthou, God het in 'n huwelik met hulle gegaan by Sinai. Onthou julle daar by die berg? Het hy ons vir hulle die wet gegee? Die wet is soos as ek en u vanmôre in 'n huwelik sou gaan, dan is daar ons huweliksvoorwaardes. Jy cheat my nie, né? Niks van daar nie, né? Maar dit is so presies wat die Here gedoen het. Ons moet verstaan dat 'n huwelik met die volk plaasgevind by Sinai. God het gesê, julle is myne en ek is julle se. Presies as ons tot geloof in Jesus kom, as ons salig maak, en kom God ook. En hy sê, nou behoort julle nie meer aan julle self nie, julle is duur gekoop. Ons behoort nou aan wie? Ons behoort aan hom. En nou kom God en hy gee sy huweliksvoorwaardes vir. Hoe moet julle vir my leef? Want luister gebroer en suster, ons kan tog verstaan, as ons aan die God van die hemel, aan die God van die heelal behoort, moet ons verstaan, wat is sy vereistes vir die verhouding? Ek bedoel, broer en suster, die dag toe ek met Karin getrou is, het ek nie van gesê, jy trou met my, maar maak net wat jy wil. Rarig? Nee, daar's toch sekere verwagtinge binne 'n verhouding. Wanneer ek toch met iemand in 'n huwelik kan gaan, wanneer ek as 'n man met 'n vrou in 'n huwelik kan gaan, is daar sekere verwagting. Bly getrou aan my. Wees, wat gaan help jy gaan wees? Wees lief vir my. En as jy nou vanmôre by jou vrou kom en sy sê, is jy daarom nog lief vir my? En jy sê, ja, ek het nie reg vir jou, ek weet nie of jy nog lief is vir jou. Ish. En wanneer hy sê, wees lief vir my, sê hy nie, jy beter lief is vir my. En as het, liefde is mos 'n vrye keuse. Ek het jou lief omdat ek jou, kom ons gaan weer terug na Deuteronomium 6 toe. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele krag, met jou siel en met al jou krag. In Matteus 22 lees ons dieselfde waar. So wat was die belangrikheid om God oor alles lief te hê? En dis wat die Here wou gehad het.
Maar dis heeltyd wat Israel nie gedoen het nie, want hulle was heeltyd besig om van die Here af weg te oorleef. They were busy with other goals. Hulle was heeltyd besig met ander gode. En ons moet verstaan, dit het uiteindelik beteken het gebeur dat Israel, op die einde van die dag, dat God hulle in ballingskap het. En dis vanmôre belangrik. So ons het ons nou onthou dat die profeet het gesê, ruk reg of gaan weg nou Assirië se dae, in Bybelboek se dae, soos nou na daai eerste kaartjie. En wat het God gedoen? God het hulle toe in ballingskap gestuur. In die jaar 722 het die noordelike ryk van Israel deur die Assiriërs, onthou julle, Assirië die noordelike ryk verstrooi. Maar as ons mooi die teks gaan lees, is hulle ook in ballingskap geneem. En sommige van die Assiriërs het daar in die noordelike ryk gaan vestig en geondertrou met Israeliete daar in Samaria. Nou vra jy van wat het dit te doen met ons te doen? Dis waar die Samaritane vandaan kom. Lees Johannes 4. Dis die Samaritane, hulle het die Jode geïntertrou, die Assiriërs. En hulle plek van aanbidding was in Gerusalem, as Johannes 4 gaan lees. Want anders wil jy weet wat daar aangaan. En die tweede ballingskap, of die tweede wegvoer van die suidelike ryk het wanneer plaasgevind? In 586 voor Christus het die Babyloniërs, hulle, Juda, en hoe sê dit? Babylon, Juda, ons sê Babylon, Juda, ballingskap. En dis waar ons aan die einde van konings kom. So konings in 1 Konings 12 begin ontwaar. Verdeelde ryk, Salomo het gesondig. En dan kry ons 19 konings. 19 konings daar. Jerobeam is daar koning, Rehabeam hier koning. En daar kry ons 19 konings, nie een die Here dien nie, 20 agter die Here gedien het. 722 kom die Assiriërs en voer hulle na ballingskap. In 586 voer hulle die Juda, die Babyloniërs na ballingskap. En dis waar saam met 2 konings eindig. Nou gaan jy vanmôre vir my vra, hoekom is dit belangrik? En ek gaan vanmôre, ek probeer altyd om sens te maak. As ek vanmôre vir jou kom sê, Pieter, gee vir my spasie, wat sê ek vir jou? Het jy 'n klou? Hoekom nie, want jy het nie die konteks. Maar ek en jy is besig om in die kombuis te werk, en daar is nie plek vir 2 nie. Of jy en jou vrou. En jou vrou sê, luister, ek is die hoof van hierdie huis. Weet, die vrou is mos die hoof van die huis. Raak, die vrou is die hoof van die huis. Waar is die manne? Die hoof van die huis. Sy sê, liefies, dis my kombuis, gaan uit. Enige vrouens? Manne, jy is nie die hoof van die huis. En dan sê sy vir hom, gee vir my spasie, bedoelend, dis nie plek vir 2 in hierdie kombuis nie, gaan uit. Maar broers en susters, ek nie die konteks het nie. Hoe moet ek dit goed verstaan? En dis hoe ons die Bybel lees, sonder die konteks. Jy sien, die boek 1 en 2 Konings, eintlik die boek van Joshua tot en met 1 en 2 Konings is omtrent in die jaar 560 na Christus geskryf. Hoor nou mooi. Die ballingskap het plaasgevind. Israel en Juda is destroy. Was niks oor. En nou skryf die skrywer van 1 en 2 Konings, eintlik van die hele, ons noem dit die Deuteronomistiese geskiedenis, die Deuteronomistiese geskiedenis. Hoekom? Want dit gaan volgens Deuteronomium. Het hulle die wette van Deuteronomium gebreek. Maar hier is 'n belangrike waarheid. Luister gou mooi. Alles het geflop. Dis 'n groot gemors. En die profeet kom skryf en hy sê vir hulle, waarom het dit gebeur? Soos 'n vraag en antwoord vir Israel, want hierdie ouens sit op hierdie op 'n ashoop, op 'n plek van wanhoop. En hulle vra die vraag, how did this happen? Hoe dit gebeur? Soos, weet, dis baie keer ons my kinders wat vra, papa, hoe dit gebeur? Kom ek vertel. Jy dit iemand, kom ek vertel julle hoe dit gebeur. En wat ons vanmôre moet verstaan, waarom het die Here dit gedoen? En dis wat die skrywer van hierdie 5 boeke vir ons wil sê. Daar was 'n rede waarom die Here uiteindelik in ballingskap gestuur het. Waarom die Here, en jy moet verstaan, toe Jerusalem beleer is, in die jaar 588 voor Christus, 2 jaar,
Hoor wat daar gebeur het. As gevolg van dat alle voedsel en water na die stad afgesny is, het mense mekaar begin eet. En mammas het hulle babatjies wat ongebore babatjies, die fetusse wat gebore is, het hulle geëet. Want dan was die kos. Die Assiriërs het die Israeliete hulle het so 'n lang paal gehad met 'n pen op, en dan het hulle op daai paal gehang, met die stok wat deur sy keel so gegaan het. Hulle is so op pale geplant. Dit was verskriklik. Dit was so daai ouens soos die ergste ding wat ooit met hulle kon gebeur het. Was jy al in jou lewe op 'n plek waar jy gevoel het, Jesus, my wind is uitgeslaan? Net iemand al jou wind uitgeslaan? Dit is nog 'n ervaring, net die boks. Dit was soos hulle wind. Hoe is dit moontlik? Wat van God se beloftes aan Dawid? Daar sal altyd 'n koning op jou troon sit. Wat het van dit geword? En volgende Sondag as ons Esdra en Nehemia vat, gaan jy sien God bring hulle na 70 jaar, bring God hulle terug. En dis 77 bewegings, ja. Daar is die kontiestie nie. En ons gaan volgende Sondag daarmee klaar. Wat ek wil hê jy moet vanmôre verstaan, ons moet verstaan waarom het dit gebeur. En ek gaan gou vir julle so 7 met 'n klip was, want ek kan dit nie vir julle sê nie. Want dit is nie visual. So kan ons gou daai klip kry, net so 7 met 'n klip, gaan julle vanmôre sien hoekom het dit gebeur. En die vraag lê vanmôre hierby, as jy die klip reg hierby. Hoe aanbid ek en jy die Here? Jy sien, vir God moet ons verstaan. Ons aanbidding vanmôre vir hom maak saak. Is jy reg? Is jy reg? Okay. Kan jy wel net vir ons dit plank? Okay. The attractiveness may have been in God. God was a desert God, a shepherd God. He had been the one who brought them out of the rock and had protected them in that wandering period. Whereas when they came here, they found themselves exposed to farmers. And would the desert God be appropriate in a new situation and a new setting? Well, when they got to this country, it must have been easy for them to see the attractiveness of this fertility God. After all, look how he had blessed his worshippers. I mean, the fertility here was just tremendous. And so they must have thought that this was definitely the God of choice. He was often portrayed as a God of thunder and lightning, sometimes on the back of a bull or on the back of a calf with a lightning bolt in his hand. You get that whole sense of the storm and of lightning and of thunder and of rain that would bring fertility. And he went back to the underworld, a place that was very dreary, very dark, not a particularly attractive place, and the land would begin to lose its fertility. Then in the springtime, or so it was hoped, Baal would come back to life, and he would return. What they believed brought Baal back to life was the offering of blood. And we can say that throughout much of his history, the blood offering was the blood of an animal. But there were also times in history where the Canaanites practiced, and so did the Israelites, the offering of human blood. And if Baal returned to life and had relations, sexual relations with his consort, his mistress Asherah, that relationship would produce fertility. The priest of Baal would have sexual relationships with a girl, a woman who had been chosen. She would be brought out onto a place like this, and in front of the worshipers gathering, as you would gather in church, I guess you might say, would observe the sexual intercourse right here on this platform, because they believed that by having intercourse between priest and priestess of Baal, you could possibly encourage or seduce Baal and his mistress Asherah to have intercourse in some sense, and out of that relationship between Baal and Asherah would come the fertility of the land around. And then following that, all the adult members of the community who participated in the Baal cult, they would go off to the side and they themselves would practice intercourse with the prostitute. So the sexual relationship between the male and the female god produced the fertility of the crops and the olive trees and the vineyards and the sheep and even men and women in their families. And in our society, it seems like almost everything involves in some way a perversion or a lack of respect for the beauty of human sexuality, whether that's television or movies or advertisements or whatever. It just seems to me we have perverted similar kinds of things. You know, one of the names that the Canaanites gave to Baal
was Baal Zebul. And Jesus comes along not too far from here, and he takes that word Beelzebub, and he applies that word to the devil himself. He calls him Beelzebub. Now, I would like to suggest that Jesus is by that saying that what was practiced here, places like this, in Jezreel, here in Samaria, in Jerusalem, even unfortunately at Dan, maybe at Bethel too, was the Old Testament form of Satanism. Now we have a community that has really perverted two of the most beautiful gifts that God has given. It's perverted the beauty of the gift of a human life, a child. But it's also in the process perverted the normal sexual relationship between male and female within the bonds of marriage. Now, in retrospect, as you look at that, you think about the fact that really what they were doing is saying, we so much want Baal's blessing of fertility, of personal, physical things that I need, my crops, my animals, that they were willing to offer the life of a child for personal, financial, material success. What Satan brought to this culture and to this place was of such evil that somehow to believe that the taking, the offering of a human life, a baby no less, was appropriate because it brought personal gain. I think the culture we live in is remarkably similar, because it seems to me that what defines to a large extent the culture we live in is, on the one hand, the cheapness of human life. We practice abortion, and we take the life of an unborn child 29 million plus times already, often simply because of the inconvenience of the child for financial reasons. And that seems to me to be somewhat similar kind of motivation. Listen to this. At the same time they defiled my sanctuary and desecrated my Sabbaths, on the very day they sacrificed their children to their idols, they entered my sanctuary and desecrated it. That is what they did in my house. So these people had the incredible gall to sacrifice their children on the same day they went to God's house to worship Him. I think we have to be a little bit careful as we leave here today. I find myself sometimes leaving trying to understand how these people of this culture were thinking. And yet I guess I need to ask myself, when I go to worship my God, how pure and how clean is my heart? And I think sometimes God looks down and says, yeah, you're amazed that they could do this and then worship Him at the same time. But what about these sinful patterns in your life? How can you continue to do that and still come to church on Sunday and worship me? How can you claim to honor God and then do that on the weekends? How can you claim to honor God and then do that in your business? How can you claim to honor God and say that about your parents? That's the question you're really asking. How can somebody have a value system of evil and claim to worship and serve God? And this is an extreme form of that, but it's the same issue. What strikes me by way of a faith lesson is that the battle in our culture that we've talked about so often between good and evil is a very real one that has incredible consequences. Because God comes to this culture and He says, I'm very patient with my people and I love you, but what goes on in a place like this, I absolutely will not tolerate. That's the last straw. In Jeremiah chapter 7, the people of Judah have done evil in my eyes, declares the Lord. They have set up their detestable idols in the house that bears my name and have defiled it. They have built the high places of Topheth in the valley of Hinnom, of Ben Hinnom, to burn their sons and daughters in the fire, something I did not command, nor did it enter my mind. So beware, the days are coming, declares the Lord, when people will no longer call it Topheth, or the valley of Ben Hinnom, but the valley of slaughter. For they will bury the dead in the Topheth until there is no more room. Taking the blood of an innocent for the sake of one's own personal gain is beyond what God is patient enough to bear. And so when God finally loses His patience, here comes the Assyrian army, probably the most brutal army the world has ever known. It comes marching down the Via Maris to places like this, and it ends at places like Lachish. And people there die brutal deaths,
Some may be guilty of things like this. Others may be completely innocent. But God finally says, enough. And I think we need to put ourselves into that situation. People, this is a very significant battle. And it's one that we really need to ask, have we been involved enough? Because it's the kind of battle that has long-term consequences. God loves innocence. Remember the Sea of Galilee where Jesus stood by a millstone and he said, if you cause one of these little ones, and we define that to be more than children, one of these unimportant ones, stumble, that'll throw you in the abyss. Dis hy. Baie dankie. En dit vir ons aansê. So wat het daar gebeur? Hierdie klomp mense het begin om in die Kanaanitiese culture in te koop. Wat het hulle gedoen? Hulle het die kindertjies lewendig geoffer vir oorlog. Kindertjies is lewendig in die vuur gegooi. Luister mamas, jy het jou babietjie van 'n lewende babietjie en jy het daai babietjie lewendig in die vuur gegooi vir oorlog sodat dit goed met jou kan gaan. Die fertiliteitsgod Baal, jy sien daar op 'n koei ry met 'n daai stok in sy hand is 'n weerligstraal. En wat gebeur het dat in die wintermaande het hulle geglo dat Baal het gaan slaap en in die somermaande wanneer hy opgestaan het, dan is Asera, die godin Asera, het hulle twee, het die vroue en die mans priesters, as jy sien daai platform wat daar was. In die openbaar seksuele omgang met mekaar, ons noem dit seksorgies. En hulle het geglo dat op een of ander manier gaan Baal en Asera dan ook met mekaar gemeenskap het. En sien julle, die lande is pragtig groen en vol koring en mielies. Terwille van ons voorspoed. Maar weet julle wat was die ergste? Hulle het dit gedoen en dan het hulle op 'n Sondagoggend opgedaag vir hedediens. En God het gesê, I will not take it. Ek sal dit nie vat nie. En God het sy oordeel oor hulle uitgestort. En ons kan vanmôre hier sit en sê, ag nee, dit is nie ons nie. Hoe lyk ons? Hoe lyk ons in die week? Mamas, papas? Hoe lyk ons in die week? Manne, vroue, in ons huwelike? Hoe lyk ons in die week, daar by my besigheid? Hoe lyk ons in die week? Wat doen ons? God soek suiwer aanbidding. Weet jy, was vir my een van die mees aangrypendste tekste in die Nuwe Testament. Ek seker julle het gelees, ons dit nou nog gekwoteer. Johannes 4. Die Samaritaan kom na die Here toe en sy sê die Samaritaanse vrou, sy sê, Here, julle aanbid in Jerusalem, maar ons bid hier in Gerasa. En dan kom Jesus en hy sê vir haar hierdie aangrypende ding, vrou, ek sê vir jou vandag, daar gaan 'n tyd kom wanneer hulle nie in Jerusalem nie en ook nie hier in Gerasa gaan aanbid nie. Maar daar gaan 'n dag kom wanneer ware aanbidders, hoor nou mooi, God en wat? In gees en in waarheid gaan aanbid. Ek wil vanmôre vir julle sê, die manier wat ek en julle die Here kom aanbid op 'n Sondag maak saak. Hoe lyk ons lewens vanmôre wanneer ek en julle voor die God van die heelal, die hemel en aarde verskyn? In 560 het daar die skrywer, ons dink dit was 'n profeet, hierdie vraag gevra. Waarom het dit gebeur? En die Here sê, ek kon dit nie langer verdra wat julle doen nie. I had enough. Dis is ons lewe in 'n culture waar kinders geseksualiseer word deur die televisie en die radio. Ons lewe in 'n wêreld waar seksualiteit verward is en ons nie eens meer weet of met al hierdie geslagsverwarring in ons wêreld. En die kerk ook in daarbey, ons word soos hulle. En wat vir die ergste was, terwyl dit in die openbaar gebeur het. Broer en suster, daar's baie name wat ons dit vandag kan doen. Maar ek wil vandag vir sê, dis hoekom dit gebeur het. En daarom het hierdie deel in Konings vir ons 'n ernstige boodskap. Want dit was die konings, ek bedoel, dit was Rehoboam en Agab, wat die meeste oor geskrywe word in 1 Konings 12 of verder.
Onthou julle van Agab en sy vermiese vrou Isebel? Ek bedoel, die Bybel sê Agab het sy vrou se Baal godsdiens in Israel ingevoer en in die tempel van die Here gaan sit, in die aanbiddingsplek van God gaan sit. Dis waar julle onthou julle vir Elia en Elisa, ons eerste groot profeet was eintlik Moses, sê die Bybel. En dan kan ons sê Elia en Elisa was die tweede en derde groot profete. Onthou jy, wie van julle onthou julle Sondag tot daar? Elisa met die Baal profete op die berg. Waar was in die berg Horing, dink ek, as ek nou reg onthou. As ek nou reg as ek sê. Karmel, ekskuus, dankie. Ek onthou. Dit was een van die berge. Onthou julle dit? Die 480 of 50 Baal profete wat hy doodgemaak. Dus dit wat in haar kaptjie aangegaan. Ek wil vanmôre vir julle vra, is ons kultuur nie maar ook ietsie van daai kultuur vandag nie? Is ons, want onthou, die konings het by dit ingekoop en so ook die normale gewone mense. Want as dit daardie tyd wat die profete ons gesê het, rig julle self reg of gaan weg. En wie was daai profete? Jesaja, Jeremia, Joel, Amos, Obadja. Gaan lees daardie, hoe is dit 12, 17 wat of 15, 16 profete. Verstaan julle hoekom dit so groot volume werk is om daai stuk te lees? Want jy moet al die profete saam met die 1 en 2 konings gaan lees. Want God, wat het God gedoen? God het hulle gewaarsku. Maar is dit nie tipies van die Here nie? In die dae van Noag het God hulle gewaarsku. En die Here sê in die laaste dae sal dit wees soos in die dae van Noag. Die Here het hulle gewaarsku, maar hulle het nie geluister nie. Tot die dag wat daardie ark toegegaan het en die vloed gekom het, tot die dag wat die Assiriërs daar ingestap het en die Babyloniërs ingestap het en hulle weggevoer is na Babylon en Assirië. Dus is dit baie keer dat ons as mense nie oor nie. Wat is die grootste les wat ons in die samelewing geleer het? Dat ons gaan dieselfde foute herhaal. Dus is dit daarom, my gebed is dat God 'n geestelike herlewing en ontwaking in ons gemeente sal. Dat as ons so na die kom sal ons wees, we love God with all our heart. I love you, Lord. Ek kom dien God met my hele hart, siel en verstand, met al my krag. En ek kom op 'n Sondag hier met 'n hart wat suiwer is. Wat het Dawid gebid, Here skep vir my 'n rein hart, o God. Broer en suster, hoe lyk ons spiritualiteit? Hoe lyk ons geestelikheid? Ons kan uiterlik verskriklik oulik lyk, mooi aantrek. Maar dis nie wat God sê nie. God worry regtig nie so baie oor ons klere drag nie. Ja, ons moet ten minste net netjies aantrek. Maar ons het dit in die kerk gemaak oor uiterlike goeders. Oor 'n gebou en oor al hierdie ander goeders. Oor orrel en God worry regtig nie oor. Want God, weet julle wat so aangrypend is? Onthou julle as julle Openbaring gaan lees. Die eerste, as ons nou, ek dink dis hoofstuk 1, hoofstuk 2 van Openbaring, sê praat van die Here wat tussen die kandelare loop en dan sê daai 7 kandelare is die 7 gemeentes. Dan kom Jesus en hy daarop en hy kom doen inspeksie. Jesus daarop en kom doen inspeksie. Ek kyk op hoe gaan dit met hierdie dop van sy kinders. En dan sê hy vir daai gemeentes, hierdie goeders wat julle doen is, so, dis great. Maar hierdie goed wat julle doen, dan sê hy, stop het, bekeer en hulle hou op daarmee. En ons sê, God is ernstig, weet jy, broers, ek verstaan daar's tyd in die lewe om van te en en eerlik, ek stem saam. Ek dink nie die Here is heeldag ernstig, nie gewoon voor. Maar jy stem saam met, daarom tyd dat die Here ernstig is, nou. Maar as ek kom by die aanbidding van die Here, is die Here ernstig, of ons hom kom aanbid met 'n suiwer hart, en met opregtheid. Want dis wat hy wil hê. So ek vra vanmôre vir julle. So ons word maar partykeer soos hulle. Hulle in die week het hulle vir hierdie verskriklike goedes bygewoon. Seksuele omgang in die openbaar met mekaar gehad, nadat hulle daardie
die diens bygewoon het waar die Asere en die Baal, dit was regte priesters, die manlike en vroulike priesters in die openbare gemeenskap gehad het. Hulle het seksualiteit pervers. Ons lewe in 'n perverse wêreld. Broers, dit kan ek vanmôre vir u vra, en ek weet ek gaan nou baie ou teks klink, nou. Maar wat het geword van kuisheid? Onthou jy dat? Kuisheid. O nee, in ons samelewing, ek gaan 'n bietjie rondom, wat het geword van kuisheid? God is kuis ons. God vra vir ons, God bring vir ons, hy gee vir ons hierdie goedes, maar hy sê vir ons, binne my raamwerk. Nou sê ek nie, ons moet verkramp te wees nie. Maar verragtig, broers en susters, ons moet ten minste kuis wees voor God. Ons moet die pietiste, die woord gehad, pietas, wat beteken skoon, rein. Die pietiste van hierdie 1600, van Spener en Franken. Ons het daai ouens het God gedien met kuisheid, purity. Ek wonder net vandag, hierdie boek in Konings, nie vir ons 'n sterk boodskap nie. God het hulle gewaarsku. God het hulle herinner dat hy 'n covenant met hulle gemaak. Hy hoor his wife. Gaan kyk 'n bietjie hoe baie keer die Bybel van Israel praat. God sê vir Israel, jy is my vrou. Altyd man, vrou. Nooit man nie, altyd man, vrou. Nuwe Testament, bruid, help my gaan, bruidgom. Sien julle? Dis die Revelation of God. So waar kom ons aan? Is die Bybel nie ons Revelation, broer en suster? En daarom kom ek vanmôre, so kom ons steek vanmôre ons hande in ons eie bosom, ons sê vir ons vir Here, daar sekere goedes wat U nie gaan tolereer. Maak nie saak wat jy doen nie. Die onskuldige neem van lewe. Hulle by kinders is letterlik bloedoffers gebring met kinders. Ons dink aan die hele kwessie van abortus en ek verstaan soms is daar 'n rede dat 'n ma se lewe gevaar is. Maar ek sien nou net op televisie daar 'n Amerikaanse vrou wat letterlik celebrate. Sy celebrate 'n abortion. Sy sê kill the bastard. The cheapness of human life. Our society. Presies mense word in ons wêreld doodgemaak vir 'n selfoon. Die goedkoop maak van lewe. Weet julle wat? Lewe is vir die Here kosbaar. Hoekom? Want dit kom van hom af. Daarom wil ek vanmôre vir jou sê, dit maak nie saak wie jy is nie. Jy's vir die Here kosbaar. Want He gave you life. Hy het jou lewe gegee. En hy wil hê jy moet jou lewe vir hom teruggee. Maar as kom ons dien die Here. Wat was die probleem in die gemeente daar in Openbaring, die Efese gemeente? Wat was die probleem? Wat sê die Here? Julle het julle wat? Julle het julle eerste liefde, help my gou, verlaat. Julle het julle eerste liefde verlaat. Kom ons as gemeente kom vanmôre sê, Here, vergewe ons. Hy het van die Here af weggehoor. Ons noem dit geestelike hoedery. Spiritual, hulle was geestelike hoede. En die Here sê dat hulle eerste liefde. So kom ons kom vanmôre terug na die Here en sê, Lord, ek kom met U liefde, met my hele hart. Ek kom met U, Here, want ek gesê ek met U lief hê, hoeveel met my hele hart. Ons met die Here van ons God dien met ons. Nie al, Salomo het al, die Bybel sê, hy het nie die Here gedien soos 'n pa Dawid. Weet jy wat vir my amazing was toe ek nou weer hierdie goed lees? Hulle sê Dawid het die Here met sy hele hart gedien. Die enigste ding wat Dawid verkeerd gedoen het, was die ding met Batsheba. So ja, ek kan julle kans laat. Amen. Ons kan. God het Dawid nie verwerk nie. Ja, die oordeel is soos 'n huis gebou, as 'n volk. Maar Dawid is nooit verwerp as koning nie, en sy koningskap het na Salomo toe oorgegaan. Maar broer en suster,
En ons gaan nie daai laaste op sy maak ons klaar. Jy sien, hier sy nou vanmôre, daar sien julle, daar kry ons die Verenigde Koninkryk. Saul, Dawid en Salomo. Onthou julle, 3 konings nou weer, onthou julle almal, konings. 1, geen hart. Dawid, julle hart. Salomo, halwe hart. Ek kan nie so. Amen. Julle onthou, né? So wat se hart het jy? Het jy geen hart vir God? Het jy 'n hele hart vir God of het jy? En ek dink baie keer hierdie halwe ding beskryf ons meer. Ek weet nie wat dink julle. En toe verdeel die koninkryk ons daar, né? Daar verdeel hy. Daar die baie koninkryk daar. sien julle? Okay, nou hulle sê 20 konings en 20 konings. Nou party mense sê dit was 20 elk, maar ons sê 19 het 1, ons kan nou nie oor 1 debatteer. Maar 20 daar, en jy sien jy, in 722, daar word hulle ballingskap die noordelike ryk. In 568, ja, 586, gaan hulle ballingskap. En die profeet het gevra, hoekom het dit gebeur? En hy antwoord hulle in 1 Konings, hoekom? Dat julle nie gebly by die wet van wat ek vir julle gegee het in Deuteronomium nie. En hierdie laaste wil ek sê, die probleem, wat wysig om, God het vir hulle gesê, die probleem was nie ek nie. Ja, wat vir die vraag, Here, hoekom? Here sê, dit was nie ek nie, dit was jy. Ek sê ek. Plus as dit nie wegbeweeg, is dit nie die Here nie, dis jy. Hy sê vir hulle, die probleem was nie ek nie, maar julle. En nou sien ons aan die einde van 2 Konings, hoofstuk 25, God sal sy belofte hou. Hy sal hulle nie abandon nie, hy gaan hulle nie weggooi nie. Daar is nog steeds hoop. En as jy die einde van 2 Konings, hoofstuk 25 gaan lees, en verstaan kom. En dis die wonderlike ding, God sal altyd getrou bly. En God sou 'n koning verseker op die troon van Dawid. En toe Jesus gebore is, toe sê Jesus, hy is die koning op die troon van Dawid. Hy is die Messias. En eendag gaan Jesus terugkom, broers, dit luister nou mooi, met my woorde vat. Hy gaan eendag terugkom op die wolke van die hemel, wanneer hy 'n tweede keer kom, om as koning te kom regeer. Hy kom nie weer om te sterf. Die eerste keer dat hy gekom was, die lydende diensknegt van die Here, wat ons daar in Jesaja lees. Jesaja 53. The suffering servant of the Lord. But when he comes back, he's going to be king. Hy gaan as koning kom. Want ons sal altyd op die troon van Dawid te koning wees. God, as jy een ding in die Bybel kan leer, God is 'n waarmaker van sy woord. Hy het hulle beloof, as hulle dit doen, gaan hy hulle seën, en hy het beloof, as hulle dit doen, gaan ek julle straf. God is in albei kante vryf. So ouens, ons kan vanmôre God vat op sy woord. En God het vir hulle beloof, ek sal julle nie weggooi, ten spyte van alles. En God het wat gedoen, ons volgende Sondag, Esdra en Nehemia, as hulle 1 boek, is nie 2 boeke in die Bybel, is 1 boek. Israel. Toe kom hulle terug, onthou julle gou weer, toe kom hulle terug onder Serubabel, waar sal hulle nou Serubabel kom, hy bou die tempel, en toe wie? Esdra kom bevestig die wet, en Nehemia kom bou nou weer, waar is die ouens die kom bou die muur, sien julle? God didn't reach. God het nou nie weggegaan. Dat is die oudste. Maar straf op 'n Sondag oor Esdra en Nehemia. Amen. Ek hoop julle het geleer. Amen. Kom ons.